baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. Gelukkig het dit nog nooit met my gebeur nie. Ek hoop ook nie dit sal ooit met my gebeur nie en ek hoop ook nie dit het al ooit met jou gebeur nie. Maar kom ons stel vir onsself vir 'n oomblik die scenario voor. Jy neem jou motor na 'n werktuigkundige toe vir 'n gewone diens. En daar word 'n tyd afgespreek wanneer die motor gaan klaar wees en op daai tyd is jy nou daar en jy stap na jou motor toe en net so voordat jy jou in jou motor wil klim, sien jy maar hierso lê die starter, die aansitter van die motor. En jy vra vir die werktuigkundige hoor en nou die starter wat hier lê en hy sê ag nee man, weet jy toe ek nou besig was om die motor te diens, toe kyk ek so na die engine en die engine is so indrukwekkend. Dis so netjies 'n stuk ingeneerd werk en ek kyk toe na die hierdie aansitter of hierdie starter en ag nee, hy pas toe nou nie vir my lekker en hy's nie so mooi soos die res nie. So toe haal ek hom uit dat jy nou nie met 'n ou lelike pad opgeskeep sit nie. So die res van die motor is mooi gediens. Ek het net die starter vir jou uitgehaal. Wat gaan jy sê? Ek dink jy gaan sê, wag 'n bietjie. So werk dit nie. Hierdie starter is so noodsaaklik. Die res van die engine kan net nie funksioneer as hierdie starter nie daar is nie. Dit gaan nie oor hoe hy lyk nie, dit gaan oor wat hy doen. Hy is onvervangbaar. Ek wil vir jou 'n vers lees. Baie bekende gedeelte, maar net hierdie vers. En ek praat van Johannes 6 vers 8 en vers 9. 'N ander disipel, Andreas, die broer van Simon Petrus, sê toe vir hom: "Hier is 'n seentjie met 5 gaatsbroodjies en 2 vissies. Maar wat is dit vir so baie mense?" Nou wel, wie was hierdie seentjie gewees? Ons weet nie. Ons weet nie eers wat was sy naam nie, ons weet nie waar hy vandaan kom nie, ons weet niks van hom nie. Maar wat ons wel weet, is die oomblik toe hy in die posisie kom om 'n impak te maak en hy sit dit wat hy het in die hande van Jesus. Toe vat Jesus dit en hy gee vir meer as 5000 mense kos. Kan jy jouself indink die impak wat hierdie seentjie gehad het omdat hy dit wat hy het vir Jesus in Jesus se hande kom sit het. Wow! En julle, ek en jy moet dit weet. Miskien het jy ook al gevoel dat jy so half onbenullig is in God se koninkryk. Wat wees ek nou? Wat kan die Here nou met my doen en wat kan nou die Here nou deur my doen? Die vraag is nie, wie is ek nie? Die vraag is, wat is dit wat Jesus deur jou en deur my kan doen as ons onsself in sy hande beskikbaar plaas? So baie keer dink ons is vervangbaar. Iemand anders kan maar in hierdie plek van ons staan, maar weet julle, dis nie waar nie. God het vir my en vir jou met 'n sekere potensiaal en sekere gawes geskep en met 'n sekere roeping en God het ons in 'n sekere ruimte waar ons leef geplaas. As jy dink jy's nie belangrik nie, dan verstaan jy nog nie hoe die koninkryk werk nie. Jy en ek is onvervangbaar. Ek wil vandag vir jou sê, jy is verskriklik belangrik in God se koninkryk. Die vraag is ek en jy beskikbaar? 'N Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.